Die beskuldigde in die Griekwastadverhoor se aansoek om uitstel in sy saak is Dinsdag deur regterpresident Frans Gommo afgewys. Die seuns se nuwe prokureur, die Riaan Bode, het gesê hy wil nog 'n getuie roep om oor Martella se beweerde verkrachting te getuig. Advokaat Hannes Kloete vir die staat het gesê dat die getuie se bevinding en ondervinding nie oortuigend is nie. Die saak word nou Dinsdag hervat wanneer die staat en verdediging weer betoog sal lewer. Die uitspraak sal daarna volg.